Die mense wat hier is, is verskriklik passievol oor die dorp, oor die skool, oor die kerke. Hier is verskriklik baie oplewing in hierdie dorp. Jy sal, as jy na ons kleuterskole kyk, sal jy sien hoe hulle uit hulle nate uitbars. So wat vir jou sê hoeveel jong mense hier in die dorp is. Mense staan jou by in moeilike tye. Jy weet, almal is een groot netwerk. Ek weet nie of jy agtergekom het, as jy in die strate ry, dan waai elke persoon vir jou. Jy ry nie verby 'n kar sonder dat iemand hulle hand lig vir jou nie. So almal hier ken mekaar, ons is almal hier vir mekaar. Dit is lekker om so in so 'n gemeenskap te kan bly. This is a very, very small farmers town, operates very much on local. We all try and support each other locally. It's a very Afrikaans culture, but very mixed as well. My move is from Joburg. I've been here now going on 2 years, and it's my semi-retirement plan. The peace and the quiet, and just the safety aspect. I think everybody sticks together, everybody looks out for each other. Soos almal support mekaar, almal support die klein besighede. Almal ondersteun mekaar. Ek kom eintlik van Jeffreys af, so dit is vir my baie moeilik geweest om hiernatoe te trek, maar ek het so vinnig aangepas, want die mense verwelkom my, is net lekker en ja, ek bly baie lekker hierso. So dit het begin by my oupa Grootjie, sy naam was JJ Botha. Toe gee hy dit oor aan sy seun wat Antoni Botha was en wat almal geken het as oupa Chops. En toe gaan dit oor na my pa wat nou die tweede JJ Botha is en nou in plaas van seun is dit nou dogter. So ek is die vierde generasie. Dit is my verskriklik lekker om saam met my pa te werk. Ek is mal daaroor. Ek leer soveel dinge by hom, nie net oor die bedryf nie, maar oor die lewe. Die groot deel is dat ek al besef het mense na op soek is 'n rustiger pas van lewe. Veral mense wat uit die stad uitkom en weet wat se gejaag en 'n gedryf en 'n rat race, soos hulle dit noem, is. Die grootste skuif is net kom hiernatoe met jou familie, werk, gaan vir rustige stappies, ontmoet die mense, sien die beeldskone natuurlewe en net jy kan meer gefokus raak op die kleiner details van lewe. Nee, die skole is baie goed, is verskriklik mooi. Dit is een van die oudste skole in die land en ook verskriklike goeie personeel en onderwysers wat aandag gegee het aan die leerders en tyd met hulle spandeer het, en jy het ook 'n baie lekker sosiale lewe in die skool met al jou vriende, want dit is 'n klein skool, so jy ken ook almal en almal ken mekaar en jy spandeer tyd met hulle. En wat dit ook lekker maak, is jy is lunchtyd by die huis en jou ouers is ook by die huis, want hulle werk in die dorp en hulle is vir lunchtyd sommer by die huis.